Kyk daar. Kyk daar. Kyk hier. Kyk hier. Dis wilde wonders in die natuur. Kyk saam. Kyk saam. Kyk weer. Kyk weer. Dis tyd om van 'n wonder te leer. Hallo mede wilde wonders soeker. Dit is my baie lekker dat jy vandag weer saam met ons kan kuier. Ek hoop jy is reg vir nog 'n reis saam met ons in Afrika. Vandag is my en Diel se laaste avontuur in Kenia en soek ons die vyfde en laaste diertjie van die vreemde vyf in Afrika. Bring jou verkyker en laat ons gaan kyk. Jy het seker al gehoor van die groot vyf en die klein vyf diere van Afrika. Maar het jy al gehoor van die vreemde vyf van Afrika? Ons het hulle opgespoor in Kenia. Kom ons gaan kyk. Dit lyk dan soos 'n gemsbok, maar hy het vreeslike lang ore. Wie is dit, Dieu? Hierdie is die skaars Fraiingoor-gemsbok. Die Fraiingoor-gemsbok lyk amper soos die gemsbok van Suider-Afrika, maar is bruiner en het baie groot ore met swart haarklossies op die punte, vanwaar die naam Fraiingoor. Wat kan jy ons vertel van die Fraiingoor-gemsbok, Diel? Hulle bly in dorre oop grasvelde en semi-woestynareas. Nes die meer bekende gemsbok, eet hulle meestal gras, asook woestynvetplante vanwaar hulle hulle water kry. Daar is ongelukkig bitter min Fraiingoor-gemsbokke oor en hulle word as kwesbaar beskou weens hul beperkte habitat. Het jy geweet dat Fraiingoor-gemsbok koeie beweeg weg van hulle troppe en steek hulle kalfies weg vir tot 3 weke voor hulle weer by die trop aansluit. Amper net soos leeus. Waar kan ek 'n Fraiingoor-gemsbok sien? Hulle kom slegs voor in Kenia en Noord-Tanzanië. Ons het hulle in die Tsavo-Oos Nasionale Park en Samburu Wildreservaat gesien. Kyk of jy die verskil kan sien tussen die meer algemene suidelike gemsbok van Suid-Afrika en die Fraiingoor-gemsbok in Kenia. Alle mapsticks, ek weet nie van jou nie, maar ek het baie geleer vandag. Ons hoop jy dit baie geniet om saam met ons op reis te gaan en meer te leer van die interessante wonders in die natuur. In ons volgende episode soek ons nog een van die vreemde vyf wonders in Kenia. Tot volgende keer en onthou om uit te kyk vir 'n wilde wonder daar rondom jou. Ons wil graag hoor oor die wilde wonders wat jy ontdek. Neem 'n foto, vertel ons 'n storie of teken 'n prent en stuur dit na die e-posadres hieronder.